dankie vir elkeen wat gekom het. En ek het 'n rowwe week gehad. Ek glo tot en met gisteraand nog, ek het so 2 ure slaap gehad, siek gewees. En God gaan iets groot doen, ek weet dit. Onthou die vyand wil nie hê ons moet vas nie. Vas is 'n baie kragtige wapen. So ek gaan met julle 'n bietjie deel met dit wat God al vir my gewys het om te vas. En ek gaan 'n paar getuienisse met julle deel. En dat jy ook dieper kan gaan. Jy weet, so baie keer vra mense vir my, Kobus, wat doen jy? En sê ek weet nie, ek is maar 'n gewone ou. Maar ek is baie gedissiplineerd. Ek is gemotiveerd. Daar is nie by my middle way nie, dis of alles of niks. En dit is in my natuur, ewen toe ek nog in die wêreld was, as ek gedrink het, het ek goed gedrink, en as ek gerook het, ek ordentlik, ek het alles voluit gedoen, ek het niks half gedoen nie, dis net my natuur. En nou dat ek in Jesus Christus is dit vir my maklik, want ek doen alles net vir Jesus voluit. Ek hou nie terug nie. En partykeer dan voel ek skuldig as ek bietjie slaap lê of 'n aand bietjie vroeër gaan slaap of dalk nie te lank gebid het nie, want ek voel ek het God dalk teleurgestel. En as daar tye wat God vir my wys, maar hy's so lief vir ons en hy's so lief vir my dat hy verstaan ook. Hy was ook 'n mens gewees. Daar staan Jesus is ons hoëpriester en hy het vlees geword, hy het mens geword, sodat hy medelee kan hê met ons, om te kan verstaan wat dit is om 'n mens te wees. Dis hoekom Jesus volkome mens geword het. So ek gaan vir ons open met 'n gebed en dan gaan ons 'n bietjie worship doen, so 3 of wat liedjies. Kobus het ook sy stem, hy het ook met 'n verkoue opgestaan vanoggend. So en dan daarna gaan ek lekker met julle gesels oor die vas. Maar dankie vir elkeen wat gekom het, ek waardeer dit opreg. Ek wil net hierdie vanaf met julle deel. Jy weet in 2015, toe was ek daar by Omseas hulle by 'n profetiese oggend gewees. En Tannie Hepzibah van die Kaap het soontoe gekom. En sy ken my van geen kant af. En op baie stadium was ek nog in 'n buiteegtelike verhouding. Ek was in die wêreld gewees. En sy het by my gekom en sy het vir my gesê, speel jy rugby vir die Leeu's? Toe sê ek vir, nee Tannie, ek het rugby professioneel gespeel vir baie lank. Sy sê nee, wag. En sy sê vir my, jy gaan in die leeu'span wees vir Jesus. Jy gaan deel wees van die Gideon bende wat hemel gaan aarde toe bring. Dit was 'n profesie oor my gewees. Ek het nie geweet nie. Ek het gedog, wat is 'n profesie? Ja, en so 7 jaar later, ek dink is 7 jaar, ja. Ek dink dit was in 2015 toe sy dit vir my gegee het. En toe kom God en hy maak my vry. So wat ek eintlik wil by uitkom is dat God het my gekies om siele te wen vir die koninkryk, maar ook om sy gesalfdes vry te maak, sodat sy weermag opgebou kan word, om uit te gaan en te veg, om die mense in te bring. Elke persoon wat ek voorbid, en daar's manifestasies van demone wat manifesteer, dan sê hulle, ek moet hierdie persoon blok, ek moet hom blok, hy's 'n gesalfde, hy gaan siele wen vir die koninkryk, ek moet hom keer, ek is gestuur, dan sê ek, weet jy gestuur, dan sê hy, Satan het my die assignment gegee, om hierdie persoon te blok. Ons is in 'n oorlog. Ons is in 'n oorlog. En ek dink nie die helfte van die mense verstaan hoe serieus hierdie is nie. Ons is in 'n oorlog, mense. En as jy nie al die wapens opneem, volgens Efesiërs 6 vers 12 nie, gaan jy dit nie deursien nie. Ek sê jou nou. Daar's mense wat dink hulle is hoogheilig, wat my vertel hoe heilig hulle is en hoe hulle visioene sien en hoe hulle in Jesus is en alles, dan bid ek vir hulle en dan manifesteer hulle demonies.
Dan skrik hulle mors dood. Wat gaan nou hier aan? Jy moet kom op 'n plek van heiligmaking en om rein te wees voor God. Ek wil vir jou sê, kry hierdie ding uit jou kop uit van God se genade is genoeg. Dit is genoeg, dit is so. Ons kan niks wat ons doen verdien om gered te word nie. Maar dit beteken nie omdat God se genade vir ons genoeg is dat ons moet leef soos ons wil nie. Dit beteken nie ons moet in die wêreld leef soos ons wil en doen wat ons wil en die wêreld se vleeslike dinge doen nie. Want Galasiërs 5 vers 19 staan daar. Al hierdie dinge, dronkenskap, towery, oorspa, hy noem dit alles, daar's 'n hele lys. As jy hierdie goed doen, gaan jy die ewigheid nie maak nie. En dis die realiteit. Moenie misbruik maak van God se genade. So vandag ons onderwerp is om te vas. En ek wil begin deur hierdie statement te maak dat vas is van die kragtigste wapens wat ons as kinders van God het as ons dit toepas. Daar's baie min mense wat dit toepas. Hoeveel mense wat hier sit het al gevas? Dis goed. Ek weet as ek altyd begin vas, dan is dit hoofpyne en dan is dit half, so waar aanvalle, die aanvalle word net al hoe erger. En dit is ook so toe Jesus gevas het in die woestyn, dat die vyand hom kom versoek het. Ek wil begin deur vir julle hierdie getuienis te vertel wat ek gehoor het van iemand wat dit gedeel het. Hierdie man is op 'n internasionale vlug op pad huis toe waar hy by 'n konferensie was. En terwyl hy in hierdie besigheidsklas sit, hy self is in 'n vas. Maar terwyl hy in hierdie besigheidsklas sit op hierdie vliegtuig, sien hy skuins oorkant hom, sit daar ook 'n man wat al die lekkernye en die koeldrank en die kos wegwys. En hy sien dat die man, dit lyk of hy murmureer, of hy by homself sit en bid, en hy dink by homself, hoe awesome is dit? Ek is nie die enigste man van God op hierdie vlug vandag nie. En hy het al hoe meer nader begin skuif en begin uitreik na hierdie ou toe. En op 'n stadium, toe kry hy die geleentheid om met hierdie persoon te praat. En hy kom by hierdie man en hy sê vir hom, hoorie so, jammer, maar ek kan nie anderste nie. Ek het gesien dat jy soos jy's in 'n vas. En ek wil net sê, Jessie, ons dien 'n awesome God. En die ou lag vir hom. Die ou begin na kliphard lag. Hy sê vir hom, wat laat jou dink omdat ek vas, ek is 'n man van God? Hy sê, ek is 'n high ranking sorcerer. Ek is 'n satanis, dis wat hy sê vir die ou. Hy sê, dink jy dis net julle Christene wat vas? Hy sê, ons in darkness vas ook. Hy sê, ek is op pad om 'n vergadering, om 'n meeting by te woon, waar al die sorcerers en wizards en hekse wat genooi is reg oor die wêreld om by mekaar te kom, om teen julle te bid, julle mense wat in die bediening is, om teen julle te bid, om julle huwelike en julle gesinne te skatter. En daai man van God, daai pastoor, het nie woorde gehad nie. Hy het nie geweet dit is so nie. Nou as die mense in darkness weet dat vas is so kragtige wapen, hoekom is dit dat ons as Christene partykeer soveel verskonings het as dit kom by die werk van God? Ons sien met hierdie mense wat in die okkulte is en die mense wat in darkness is, ons sien selfdissipline. Ons sien dat hulle is gekommit, alhoewel dit aan die verkeerde kant toe is. Hulle is meer gekommit en gedissiplineerd as ons kinders van God, wat sê ons is Christene, as kinders van God. Daar's mense wat na my toe uitreik, dan sê die Heilige Gees vir my, ek moet vir hulle sê, vas vir 3 dae.
Dan is dit die een verskoning na die ander een. O, ek kan nie die pille los nie. O, ek het hoë bloeddruk, ek moet die pille drink, ek moet dit, o, ek gaan nie dit kan doen nie, ek moet nou môre moet ek dit. Dis verskoning om verskoning om verskoning. Maar terwyl ons Christene slap lê, is daar 'n weermag wat teen ons kom, wat jy nie altyd met die oog kan sien nie. Want jy moet verstaan, daai mense aan die okkultiese kant, hulle haat jou. Hulle haat vir my ook. Hulle hou nie van wat ons doen nie. Hulle is daarop uit om ons te keer, dat ons nie by Jesus bly nie, en dat ons nie by Jesus uitkom nie. Hierdie goed is 'n realiteit. En weet, ek het nooit hierdie goed geweet nie. Ek het geluister na daai ou John Ramirez, hy was 'n hoofsatanis gewees in Amerika. Daai ouetjie, hulle het van, dink 7-8 jarige ouderdom. Dan gaan hulle om te bid, van 7 uur die aand af. Nie sit nie, nie lê nie, staan, regdeur tot die volgende oggend, 5 uur of 6 uur. En dit is wat ek wil by uitkom. Het gaan vir my, ons moet begin verstaan, ons het 'n rol om te speel. Ons moet iets doen van ons kant af. Ons kan nie net agteroor sit en verwag alles moet in ons skoot val nie. Ons lees in die woord van God dat die heel eerste vas wat daar was, is toe Moses op die berg Sinaï geklim het. Is toe God die 10 gebooie vir hom gebring het, en waar hy in die teenwoordigheid was van God. Alhoewel ons in Eksodus 34 die eers lees, waar daar staan, dat toe Moses op die berg was hy weerhou gewees, of uit homself weerhou van kos, en van voedsel, en van water. 40 dae en 40 nagte. So daai was 'n droë vas gewees. 40 dae en 40 nagte, kan jy jou dit self voorstel? Geen kos, geen water nie. Daar's natuurlik ander vaste, daar's 'n watervas. Jy kan water drink, geen kos eet nie. En dan is daar natuurlik 'n gedeeltelike vas. Ons lees in die woord waar Samuel het vir Dawid gaan salf as koning, en hoe Dawid opgegroei het. En ek dink daar tog in 'n way daar 'n bietjie arrogansie in Dawid ingekom. Hy het Goliat doodgemaak, en op 'n stadium toe sit hy daar en hy sien hoe Batseba bad. En ons lees die verhaal hoe Dawid gegaan het en hy het oorspel gepleeg. En hoe hy ook Batseba se man laat doodmaak het. En toe kom Nathan by hom en sê vir hom, luister, hy het hom hierdie verhaal vertel van hierdie ooi lammetjie en alles, en toe besef Dawid dat hy het gesondig. En Dawid het dadelik in 'n vas gegaan, want Nathan het vir hom gesê, hierdie kind gaan sterwe. Daar het klomp goed wat Nathan gespreek het, wat met Dawid gaan gebeur. Dawid het eintlik 'n vloek oor sy bloedlyn gebring. En wat Dawid onmiddellik gedoen het, toe hy besef het hy het gesondig, hy het in 'n vas gespring. Daar staan hy op die grond gelê vir 7 dae, ek dink tot die kind oorlede is, en toe het hy opgestaan, toe hy hoor die kind is oorlede. Dawid moes iets doen om daardie vloek te breek, want verstaan mooi, dat Jesus is uit die bloedlyn van Dawid gebore. Daar staan in die skrif, uit die stom van Isaai, is Jesus gebore. Daai bloedlyn kan jy maar gaan kyk, aan Maria se kant en aan Josef se kant. Dit is baie interessant. God sê dat Dawid was 'n man so na in sy hart. Tog het hy al hierdie foute gemaak. Oorspel gepleeg, baie ander slegte dinge gedoen. Maar hoekom sal hy naby aan God se hart gewees het? Want Dawid was vinnig om te repent. Gaan kyk maar. Dawid het gebid en gesê, God, ek het gesondig, doen alles net wat U wil, maar U Heilige Gees moet dit net nie van my al wegvat nie. Dawid, as hy 'n fout gemaak het, het hy gerepent.
Hy kan nou daarso gestry het met Nathan en homself probeer regverdig het en stories gepraat het, soos wat ons baie mense maar altyd doen. Ons probeer altyd iemand anders te blame en iemand anders te die skuld gee. Maar Dawid het onmiddellik in 'n vas gespring. Dis kardinaal dat wanneer ons sien dat dinge regtig in 'n rigting ingaan waar situasies baie verkeerd kan loop, dat jy moet autoriteit vat. En dit is een van die wapens wat jy kan opneem. Vas in gebed. Dit help nou natuurlik nie, jy gaan in 'n vas in en as jy agterna bly oor het 5 of 6 kilos verloor nie. Dit is altyd net 'n bonus. Dis regtig so. Dit het al gebeur. Wat ou sien ene. Maar jou gesindheid moet reg wees wanneer jy in hierdie vas ingaan. En jy moet voor die tyd bid vir beskerming. Dat God jou sal lei en vir jou sê, hoeveel dae moet jy vas? En wat se vas jy ook gaan doen. En wanneer jy in hierdie vas is, wanneer jy vir God sê, jy gaan vir 3 dae vas, gaan jy in 'n verbond in met hom. As jy jou vas op 2 dae breek, dan het jy jou tyd gemors. Het jy jou belofte gebreek. As jy 2 dae vas en jy breek om 'n uur voor die tyd, het daar in die geestelike realm niks gebeur nie. Jy het niks skuwe gemaak nie. Want jy het jou verbond gebreek. Die geestelike realm is baie tyd sensitief. En dit wat jy sê, dit moet jy doen. Ons lees in die woord waar Daniel besluit het hy gaan op 'n 21 dae vas, gedeeltelike vas. En baie mense like om dit te doen, want hulle trek nou natuurlik, omdat dit 'n gedeeltelike vas is, trek hulle hierdie ander wêreldse goed in van, nee, ek gaan op 'n Facebook vas, of ek gaan op 'n Instagram vas, gaan op 'n YouTube vas. Ek sien nêrens in die woord van God waar hulle Facebook vas en al hierdie ander goed nie. Maar mense maak hulle eie reëls. Daai goed, Facebook en al hierdie tipe goed, gaan vir my na vleeslike hartstogte toe, vleeslike begeertes. En die woord sê, ons moet jouself verloon, jy moet elke dag jou kruis optel. En al hoe jy met hierdie tipe goed breek, is om die vlees te kruisig. En al hoe jy die vlees pak slaag gee, om uit die pad uit te kom, is om te vas. Want wanneer jou maag vir jou sê, ek's honger, dan moet jy vir hom kan sê, jy's nie die baas nie, jy maak soos ek sê. Jy sal eet wanneer ek vir jou sê. Ek het hierdie verhaal gehoor wat Derek Prins vertel het van die ou. Toe het hy 'n paar dae gevas en 'n man se maag het lelik begin grom. En hy sê die aand sê die ou praat met sy maag en hy sê vir hom, kyk hierso. Ek hoor jy is nie happy met ek besig is om te vas nie, maar dan net omdat jy nou so moan, gaan ek nou nog 3 dae vas. So, die oomblik wanneer jy daardie gesag begin neem, breek daar baie vir jou oop. Jy weet, Daniel het so gevas, Daniel het in die moeilikheid gekom, want hy oggend, middag en aand gebid het. En toe het hy nog hierdie vas ook gekombine met sy gebede. Dat op 21 dae, toe hy by die rivier was, of by die spruit, toe die engele aan hom verskyn. Wat het dit alles oopgebreek? Die vas. Die engele het vir hom gesê, ek het reeds lankal al gekom, maar ek was geblok gewees. Maar hier is ek nou. En ek nou kan gaan lees in die boek van Daniel, hoe God deurgekom het vir Daniel. Hierdie is maar een van die aspekte wat ons lees, van dit wat Daniel actually gedoen het. Ons lees in die woord van God, en onthou, ek het nou maar net 'n paar goed uit die woord gaan uithaal, wat vir my regtig uitgestaan het, en wat deurbrake gewys het.
waar God vir Jona gestuur het na Ninive toe. En Jona se ding was, hy wou nie gaan nie, want hy het geweet God gaan hulle genadig wees. Jona het eintlik vir God baie goed geken. Hy het geweet wanneer mense berou het, as hulle sê hulle is jammer, as hulle repent, dan sal vergewe God. God se hart is dadelik om te vergewe, hy het 'n liefdevolle hart. En Jona het hier by Ninive gekom en hy het uitgeroep en hy het gesê God gaan hierdie stad verwoes. En die mense van Ninive, die ou manne en almal het gesê hulle roep vas. En dit het by die koning uitgekom en die koning het gesê niemand sal eet nie. Ek dink dit is vir 3 dae. Nie eers die diere mag geëet en gedrink het nie. Dis hoe ernstig hulle die vas opgeneem het. En het God toe die stad verwoes? Nee. Hy het hulle jammer gekry. Hy het berou gehad en hy het gesê hy vergewe hulle. Dis vir my so 'n mooi stuk daai, want dit kom by mekaar met 1 Johannes 1 vers 9 van die Nuwe Testament, dat wanneer ons sondes bely, God is getrou en regverdig. Hy reinig ons, hy vergewe ons al ons sondes, ons ongeregtighede, en deur die kosbare bloed van Jesus was hy ons skoon. Op 'n tydkeer soos met Ninive, het God nodig gehad om iemand te stuur om hulle te gaan pak slaag gee bietjie, dat hulle tot hulle sinne kan kom, om te besef hulle is op die verkeerde pad. Daarom moet ons uit ons eie wil uit hoogmoed een kant toe sit en onsself verneder voor God, in nederigheid kom op 'n plek waar ons daagliks op 'n plek daarvan is om te repent en om ons sondes te bely. Dit moet nie 'n once in a while ding wees nie. Elke dag. Ek dink ek doen dit miskien, ek weet nie, 100 keer 'n dag. As ek 'n fout maak of ek het sonde gedoen, ek los niks nie, ek hanteer dit dadelik. Baie mense dink hierdie ouens, dominees en pastore is hoog heilig. Ek is gelukkig nie 'n dominee of 'n pastoor nie, ek is evangelis. Ek maak nog foute. Maar ek is vinnig om te repent. Dis hoekom ek wil 'n man so na aan Dawid, soos Dawid wees, na aan God se hart. Wat vinnig wees om te repent. Wat vir my baie mooi is van die vas, en ons kom by dit wat Jesus gedoen het. Ons lees hierdie verhaal waar Jesus na Johannes toe gegaan het om gedoop te word. En met die wat Johannes vir Jesus gedoop het, het die Heilige Gees soos 'n duif op Jesus neergedaal. Hy het hom vol gemaak. En daar staan dat Jesus het vol van die Heilige Gees na die woestyn toe gegaan. Die Heilige Gees het hom gelei in die woestyn in, waar hy nou 40 dae en 40 nagte gevas het. Wat interessant is, ons hoor niks van Jesus se bediening tot en met na die 40 dae en 40 nagte nie. Ons lees nêrens dat daar wonderwerke plaasgevind het voor hierdie vas wat Jesus gehad het in die woestyn nie. Dis eers die doop, groot doop, kardinaal, toe is dit die vas 40 dae en 40 nagte, en toe is Jesus versoek deur die vyand. Dus kom ek vir jou sê, as jy in 'n vas gaan, moet jy weet, die aanvalle gaan vir jou kom. God het dit weerstaan, Jesus het weerstaan, en daar staan Jesus het vol van krag. In die begin was dit vol van die Heilige Gees. Nou het Jesus vol van die krag van die Heilige Gees, na die vas, teruggegaan na Galilea toe en sy bediening het begin. So kyk wat doen vas. Wil jy dieper gaan? Wil jy dieper gaan in die geestelike realm? Begin vas. Ek weet, dit is taaf, glo my. Ek het dit wel baie gedoen. Het is taaf. Vandat God my vrygemaak het, ek 'n paar keer in 'n vas ingegaan. Is in hierdie tye
waar daar baie goed met my gebeur het. Drome gehad, visioene. Ek gaan in 'n vas en Heilige Gees sê vir my om te vas. En die ander keer wys die Heilige Gees vir my, daar staan in die woord, Heilige Gees sê vir my, gaan vas 7 dae vir die 7 geeste van God. Ek dog, wat is dit? Nou, ek is nie 'n teoloog nie, ek is ook maar aan die diep kant ingegooi. Ek dog 7 geeste van God, nou Google ek dit. En ek sien dit gaan oor, dis voor die, in Openbaring praat van voor die troonkamer, die 7 geeste van God. En ek bel toe ons dominee daar so, wat ek ken, en hy's 'n dokter, so hy verstaan. Hy's 'n man wat hy's geleer. En hy verduidelik my oor die 7 geeste van God. En hy sê vir my, gaan na Jesaja 11 toe, vers 2. En dit gaan oor, dis die gees van verstand. Ek kan nou nie almal presies onthou nie, wysheid en al daai goetertjies. Wat sê ander? Wysheid, kennis, raad, krag. Ja, wysheid, kennis, raad, krag, vrees van die Here. Ja, in die gees van die Here. Hy sê vir my, Kobus, gaan en vas elke dag vir die 7 dae wat jy vas, vir elke een van daardie eienskappe van Jesaja 11 vers 2. En ek het weggespring, en op die 7de dag, my maat gekom van Mansumtoutie af, en ek sê vir haar, ek wil my vasbreek met 'n lekker groentesop. En ek is toe Spar toe om 'n paar goedjies te koop. En met die wat ek by die huis stop, dis omtrent 'n uur of wat, voordat my vasbreek. Want ek het gereël met een van my vriende, hy het seer gekry by die werk, en hy's op daai stadium in 'n rolstoel. Hy het seer gekry, en die fisio's en goed, hulle kry niks doen, so hy sukkel om te loop. Hy is al 'n hele ruk toe in die rolstoel, en hy het gevra of ek vir hom sal bid, en ek het vir hom sê, jy kan kom, maar kom net na 6, want ek is in 'n vas. En dit was omtrent hier by 4:30 se kant, 5 uur se kant, stop ek die middag, nadat ek nou by Spar was, 'n paar goedjies gekoop het. En met die wat ek stop, kom die buurman se mense, hulle bly in woonstelle daar, kom die man verby my gery, en hy vloek my. Sommer so random. Nou ek het al met hulle woorde gehad, want hulle stop baie keer voor ons hek, dan kan ons kan nie uit reverse nie, hulle stop ons vas binne in die huis. En ek het nou maar gedink, okay, dit seker iets met daarmee te doen, maar dit was nou vir my baie snaaks geweest, want hulle het my nog nooit voor die tyd gekonfronteer nie. En nou op my dag wat ek afsluit met die vas, nou vloek die man my. En ek wat ook nou maar Kobus is, wat ook maar, ek laat nou nie sommer enige ou my vloek nie. Ek loop toe en ek vat die sakkies, en voor ek myself kry, te loop ek uit buite uit die hek, en ek kom op die pavement, en die man kom na my toe aangehardloop, met 'n fors. En hy is hier in my gesig, en hy vloek my. Hy gee my 'n goeie uittrap, maar dis asof ek daar is, maar ek is nie daar nie, want hier in my kop is al so baie goed wat besig is om te gebeur, en die heel eerste stem wat ek hoor, en dis nou my vlees wat praat, ek het dit agterna uitgefigure. Ek sê vir myself, hierdie stem sê, vandag gaan jy 'n pak slaag kry. Want jy het 7 dae gevas, jy's lekker swak, en jy hou nog sakkies ook vas. Jy kan nie eens keer as die jou 'n klap gee nie. En die volgende oomblik sê daar 'n stem vir my, 'n stem wat ek so goed ken, wanneer ek ander kere in fights was. Hy sê vir my, dis nou die tyd, slaan hom. Ja. En ek dink vir myself, dit kan ons nie die Heilige Gees wees nie. Dis vyand, Satan wat dit vir my gesê het. 'n Stem wat ek goed geken het in die verlede. En die volgende oomblik, toe borrel dit uit my uit, en hierdie ou vloek nog, en ek sê, op 'n stadium, hy sê, jy's 'n asshole. Dis al wat ek toe hoor, weer vir die eerste keer hoor. En ek sê vir hom, ek is nie 'n asshole nie, ek is 'n kind van Jesus Christus. Nou waar dit vandaan kom,
daai woord, dis net die Heilige Gees, mense. Want in my vlees sou ek nooit so iets kon sê nie. En daai man, hy kyk my so, hy skud so en hy draai om en hy hardloop. Hy hardloop asof daar iets agter hom aan is. Bakkie toe en hy spring in die bakkie. En toe begin ek eers bykom en ek sê, jy moet bietjie Jesus probeer. En hy spring in die bakkie in en daai man, hulle jaag in. Ek probeer sin maak na die tyd. Wat het hier gebeur? En toe besef ek, het 'n demoon gemanifesteer deur daai ou. Satan het daai demoon laat manifesteer om my aan te val, om my vas te stop, my vas te breek. Want as ek hom gebreek het daardeur enige iets verkeerd gesê het of gedoen het of in vlees opgetree het, want Satan het my swakpunt in die wêreld geken. Hy het geweet ek is 'n ou wat tekortiemeer het. Hy het geweet ek is 'n ou wat vinnig my hande optel. Ek slaan eers en praat later. Dit is hoe ek was. En gelukkig, Jesus het my beskerm. Gelukkig het ek daai vas nie gebreek nie. Want na daai 7 dae vas, vir die eienskappe van die Heilige Gees, daar soveel goed vir my oopgebreek. Signs and wonders het my begin volg. Jy weet, mense is nog steeds mens. En na daai episode, nou weet ek in my agterkop, my pel kom nog huis toe, ek moet vir hom bid, oor sy rug. En adrenalien pomp hier binne my, man is bietjie opgewerk, en jy voel half bietjie onvergifnis en bitterheid teenoor die ou wat nou so arrogant is. En toe moet ek op 'n plek kom, waar ek moet hierdie ou vergewe. Want oor 'n uur kom Nikkie na my toe en hoe gaan ek vir Nikkie bid? Hoe gaan ek in God se gawes operate as ek nog bitterheid het in my hart teenoor hierdie ou? En ek het net gaan sit en gesê, ek het gebid, Here, ek vergewe hierdie ou, ek spreek hom vry. Ek het net aangehou bid en bid en bid. En Nikkie het gekom, ons het hom uit die bakkie, het hom uitgedra in die rolstoel gesit, ons hom ingedra in die huis in. En weet jy, ek het omtrent daai tyd seker vir 'n uur en 'n half vir hom gebid. En Nikkie het daar uitgestap op sy eie, het sy eie bakkie huis toe gery en hy is nog steeds genees. En dit is die krag van God. Dit is die krag van vas. Maar ek en jy moet weet dat die vyand ken ons swakpunte. Jy weet ook wat is jou swakpunte. Jy weet dit. Jy weet, jy het 'n swak plekkie vir 'n chocolate, of jy het 'n swak plekkie vir jy kyk verkeerde goed op Facebook, of jy moet discernment hê dat jy onmiddellik, wanneer jy iets doen of iets kyk, of dit pop op, partykeer daar by my ook, al sommer goed daar op Facebook, en pop daar sommer wille goed op. As ek so in die naam van Jesus, ek rebuke het, en blok ek het. Jy moet onmiddellik gesag vat. Hoor deesdae, hulle sê die tegnologie het ore. Ek hoor nou dag my vrou sê, ons het net gepraat oor make-up, want sy doen make-up, toe pop haar heeltyd make-up goed op. Ek weet nie hoe werk dit nie. Ek verstaan, dit is maar die duiwel, is al wat dit is. Hoe werk dit vir ek verstaan nie, of hulle, hoe hoor hulle jou? Want dit maak gewoon glad nie sin nie. Maar wat interessant is, wat ek vir jou wil sê, nou die dag bid ek vir 'n vrou, en haar manifesteer 'n demoon, en hy begin praat, en ek sê vir hom, hoe beïnvloed jy hierdie vrou se huwelik? En hy sê deur op social media, die boodskappe tussen haar en haar man blok hy, sodat daar miskommunikasie kom, dat hulle kwaad word vir mekaar en kan beklei. Hierdie goed beïnvloed alles, mense. Die Bybel praat van, in Lukas 11 vers 20 staan daar, dat hulle het vir Jesus gesê, hy doen hierdie wonderwerk en alles uit Beelzebub uit. Nou as jy gaan kyk, Beelzebub is Lord of the Flies. Dit het my laat dink, was jy al ooit op 'n beesplaas gewees? Nou ek sien hoeveel vlees daar. Jy loop daar, hulle splak op jou, dit is so irriterend, né? En dit het my laat besef, dit is hoe dit is, ons loop hier in hierdie beesplaas rond, as kinders van God, ons loop in hierdie wêreld rond, maar die vlees oral rondom ons, hy wag net,
Hy wag net om te kyk waar kan hy jou pak slaag gee. Hy wag net om te kyk of jy die deur gaan oopmaak. En nou maak jy hom een keer oop, nou het hy nog dalk nie tweede, derde keer, vierde keer, woeps, vat hy vir jou. Ons is nie perfek nie. Ons maak foute. Ek maak net so baie foute, maar ek is vinnig om te repent. Nederigheid, verhouding met God. Hoor nou wat ek vir jou sê vandag. 'n ander ou vra my nou dag, hy sê vir my, hoorie Kobus, hoe loop jou routine deur die week en hoeveel ure bid jy en hoeveel ure doen jy? Sê ek my maat, ek is nie religion nie. God het my losgemaak van die wet. Jesus het die vloek geword aan die kruis. Hoeveel keer gaan jy Sondag kerk sê, party Sondag sny ek gras? Kruisig Jesus my daarvoor? Nee. Ander man sê vir my, hoe kan jy op 'n Saterdag op die Sabbatdag 'n diens hou? Sê ek, maar Jesus het dan op die Sabbatdag mense gesond gemaak. Toe besef ek, ons mense, ons Afrikaners, ons groot probleem is religion, tradisie, mensgemaakte reëls. Want as jy moet sien hoe en ek het nie 'n vaste, ek doen soos die Heilige Gees my lei. Ander aande dan stel ek my wekker vir 12 uur, dan bid ek. Ander aande word ek 3 uur wakker, dan bid ek. Ander aande word ek 3 uur wakker en slaap ek. Ander dae dan wys die Heilige Gees my, jy moet daai dag vas, dan vas ek. Ander kere sê die Heilige Gees vir my, jy moet vir die volgende 7 dae, vir 1 uur en 40 minute, moet jy elke dag 1 uur en 40 minute, moet jy in tale bid, dan doen ek dit. Want ek het woord gekry by God. Nou ek volg nie 'n religion nie, mense. Ons moet wegkom van hierdie ding van religion af. Want ek sê dit spesifiek hierdie, want daar's baie min kerke wat glo in 'n vas. Glo my, daar is baie wat dit doen, maar ander sê, hulle hoef dit nie te doen nie. Ek kom praat met julle as iemand wat ondervinding het gedoen. Want ek is ook 'n hervormer. Ek is ook deur katkesasie en amper sê katgegasie. Maar verstaan, ons het groot geword met die goed en dit is in ons, was ook klein gedoop gewees en goed. Nou hoe is dit dat God dan nou 'n man soos ek kom gebruik, wat vol foute en vol sonde is? En ek is maar nog steeds, ek het nog steeds foute. Ek is niks beter as enige een van julle nie. Maak vandag 'n besluit, kom soek God met alles, dit is my hart, ek bid nou die dag, ek sê Jesus, ek wil net hê elke persoon wat ek voorbid, moet voel wat ek gevoel het, daai dag toe U my kom aanraak het. Mense, ek weet nie, ek het nie woorde nie, maar vir die eerste keer in my lewe is ek vol. Jy weet, ek het altyd liefde gesoek in wêreldse dinge, in drank, en rook, en vroumense, en dit was my passie daai tyd, ek het 'n afgod gemaak van rugby, want ek het SA skole en SA onder 19, dit was my uitkoms gewees, half in die omstandighede wat ek in groot geword het, maar omdat ek so afgod van dit gemaak het, en God nie eerste gestel het nie, het ek begin pak slaag kry, ek het vingers begin breek, daar was 'n spirit of destruction wat my aangeval het, ek het my wangbeen op 2 plekke gebreek, ek het hierdie arm gebreek in 2 stukke, ek het my hakskeensening afgeskeer, ek was aangeval gewees, maar daai tyd het niemand het kom my reghelp nie, maar vandag as ek terugkyk, dan besef ek kan dit all the way gemaak het, maar ek het nie, want Jesus was nie eerste in my lewe nie. Ons moet vir God eerste stel. En ek beloof vir jou, God is getrou en regverdig. Hy sal jou alles gee wat jou hart begeer. En ek wil hê jy moet weet vandag dat jy is met 'n rede hier. Ek sit nou die dag, ek kyk so na Daniel, die ou mense en so awesome. Ek sit nou die dag en dink ek myself, en ek is nou 48, kon Jesus my man nie op 30 kon vrymaak het nie, want ek wil soveel siele wen, ek voel vir my of my tyd te min is, want
Ek is amper 50, nou oor 2 jaar of 20 jaar is ek 70, Jezus, wat gaan ek in 20 jaar, dit voel vir my te min, mense. So jy wat jonk is, begin sommer nou. Nie net los tot op 48 wakker skrik nie. Ek sê nou nog vir my vrou, ewen toe ek in die wêreld was, het ek altyd, as ek gebid het, toe ek jong was op my knie, dan voel ek die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Maar ek het nie geweet, daar is meer nie, want niemand het dit vir my geleer nie. Ek het maar gedog, dis net dit. Tot God my kon vrymaak het. Toe besef ek maar, ek hoef nie net 'n dominee of 'n pastoor te wees om te vas of om nagmaal te hou nie, want ek het net by die kerk nagmaal gehou. Nou doen ek dit baie keer sommer 2 keer 'n dag by my huis. Elke dag as ek wil. So Jesus het gekom en vir ons alles moontlik gemaak. As ons wegbreek van daardie religious gees, wat so swaar hang, veral op ons Afrikaner mense, dis baie sterk. Hoe is dit dat jy vir 'n Afrikaner, 'n wit man of vrou bid, dan is hulle so vas in religie, dan kom jy op straat waar daar 'n ander kleurige persoon is, wat net so lief is vir Jesus, en Jesus is net so lief vir hom, dan toeps, genesing. Ek het nou, Vrydag aand, was 'n vrou in die Kaap wat na my toe uitreik, sy sê vir my, ek dink die vrou werk by haar, in die huis, en sy sê, haar kind het kanker in die linker oog. Dis wat hulle sê, sy moet Tygervallei toe gaan na die kankerplek, ek weet nie. Die kind kan nie sien nie. Sy het nou, gister toe stuur sy van die boodskap. Onmiddellik na die tyd, want daar's 'n bietjie kommunikasiegaping, hulle verstaan my nie so lekker nie, en ek kan ook nie so goed Zulu praat nie. Maar onmiddellik toe sê die kind, I can see. My eyes open, I can see. Ek dog toe, okay, daar's 'n bietjie miskommunikasie, miskien verstaan hulle nie. Gister toe stuur die vrou vir my 'n boodskap, toe stuur sy, van waar sy met haar op 'n WhatsApp gepraat het, sê sy, Kobus prayed for my daughter, the eyes open, she can see. Jesus het haar oog oopgemaak. Alhoewel sy het nog 'n handjie, wat ek voor gebid het, ek glo God gaan dit ook doen. Die signs and wonders gebeur. Maar die woord sê die arbeiders is min. Ek is een ou. Hoeveel mense kan ek probeer my beste. Kyk hierso mense. Hier 76 mense op daai groep. Dan vra jy wie kom, dan antwoord 4 mense jou, 5 mense jou. Waar is die ander 50, 60 mense? Ek verstaan dit nie. Iemand stuur nou daar vir my 'n boodskap. Dan sit ek op my status. Dan sit ek nou Bybelverse. Dan stuur die persoon vir my. Sy kan dit nou nie screenshot nie. Ek sê ja. Sy wil ek nie asseblief dit net screenshot en vir haar stuur. Ragtig, die verse is daarby, mense. Is dit soveel moeite om die Bybel te gaan oopmaak, om dit net te gaan soek? Jy weet, ek hoor op 'n dag duisende mense se probleme, en dit en dat. Ek het nie nog regtig tyd om nog vir iemand 'n Bybelversie te gaan soek, of wat nie. Mense stuur vir my op 'n dag honderde boodskappe. Die helfte van dit luister ek nie eens na nie, want die helfte van 90% van die goed wat hulle op YouTube sien, sien ek ook op YouTube. Kyk ek ook daar na of glad nie. Ons moet uit hierdie ding uitkom van hierdie laksheid, wat ons nie wil tyd spandeer aan God nie. As jy gaan na die woord van Maleagi 3 vers 10, dan staan daar, jy moet 'n 10de bring na die skatkamer van God toe. Hoop ek het my verse nou reg. Hoeveel van ons spandeer, gee 'n 10de van ons tyd vir God, vir die Heilige Gees? Hy sê ander mense vir my, ja, maar ek werk ook. Dink ek werk nie. Ek wens, ek kan voltyds in die bediening wees, dat ek nie hoef te werk nie. Dit sal great wees.
Dan kan ek soveel meer doen en soveel uitgaan en soveel siele wen. Maar ek werk ook. Terwyl ons gate grou en dagga mix of wat ons ook al doen, praat ek in tale. Ek praat met God. My mense weet, of ek loop gou vir 10 minute een kant toe, ek praat. As nie by my 'n ding van hulle weet al. Jesus kom eerste. So ek kom vra jou vandag. Ek kan jou nie dwing nie. Ek kan vir jou die pad wys. Ek kan vir jou die pad sê. Jy moet self gaan en ondersoek gaan doen. Gaan toets in die woord, dit wat ek gebring het vandag. Gaan kyk. OK. So ek gaan net, kom ons bid net. Julle kan maar net so sit maar net so. Vader, ons sê vir U dankie. Ons kom met soveel nederigheid voor U genade troon. En niks, ons verdien niks nie, Vader. Dis alles uit U genade. Vir dit wat U Seun, Jesus Christus gedoen het, die perfekte offer, die perfekte lam, sonder enige liggaamsgebrek. Jesus, ons bely dat U het mens geword, U het in die vlees gekom, en U het elke een van ons kom vrymaak, deurdat ons in U glo. Aan U kom toe al die eer, en aan U kom toe al die lof. Jesus, ons bely ons sondes voor U, al ons wetende sondes, al ons onwetende sondes, en sondes wat ons al van vergeet het, waar ons oortree het in woorde, in dade en gedagtes. Jesus, ons is jammer. Dankie dat U ons skoon was nou met U kosbare bloed. Ons ontvang U vergifnis en dankie dat U bloed ons skoon was, Vader, ons rein maak, ons heilig maak. Dankie dat ons deur U wonde nou vry is en dat ons deur U wonde genees is. Jesus, dankie dat U elke een van ons se voorspraak is. U is ons middelaar. En Jesus, U is die hoëpriester wat vir ons intree. Jesus, ons kan dit nie uit U hande uitvat, om self dit te wil doen nie, maar ons kom deur U, Jesus, want die enigste weg na God die Vader is deur sy Seun, Jesus Christus. Dankie vir Heilige Gees wat U vir ons gestuur het, wat ons hulp is, wat ons help, wat ons lei. Maak ons super sensitief vir die stem van die Heilige Gees. Jesus, help ons, dat ons U stem hard en duidelik kan hoor. Dankie dat ons U stem maklik kan hoor. Dankie Jesus dat ons maklik in die Gees kan sien, vir dit wat U Heilige Gees vir ons wil wys. Dankie Heilige Gees dat U gawes van die Gees, in die volheid van God, deur elke een van ons werk, sodat ons U wil kan doen. Jesus, ek kom vra, en waar ons in agreement is, almal saam hierso, dat U Heilige Gees elke persoon nou sal aanraak, met U vuur en U krag. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Consuming fire van die woord. Want die woord is 'n vuur, 'n hamer wat rotse stuk kan slaan. Vader, ons kom vergewe elke persoon wat ons seer gemaak het. Elke persoon wat ons teleurgestel het, ons spreek hulle vry in die naam van Jesus. Ek kom seën my vyande. Ek wil hê jy moet so sit, terwyl as dit sê net, ek bless my vyande. Spreek dit, mense, jy skud die atmosfeer wanneer jou vyande bless. Ek bless my vyande in die naam van Jesus. Ek spreek lewe oor hulle. Want geen wapen van hulle wat teen ons gesmee word sal slaag nie.
en geen wapen van Satan wat teen ons opstaan sal enige iets uitrig nie. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Ons vyande sal in een rigting teen ons optrek, maar hulle sal skatter in die naam van Jesus. Hulle sal 7 rigtings voor ons uitvlug in die naam van Jesus. Elke brandpyl wat die bose op ons afskiet, het dra geen krag nie in Jesus naam. Ons kom skuil, Vader, in die skaduwee van die Allerhoogste, van Psalm 91. Ons is onder U vlerke. En dankie, Jesus, dat U engele aangaande ons opdrag gee om ons op U hande te dra, sodat ons voete nie teen 'n klip stamp nie. Dankie dat al gaan ons ook deur 'n dal van doodskaduwee, dat niks sal ons tref nie. Ek rebuke vrees in die naam van Jesus. Want die vyand werk met vrees. God werk met liefde, met vrede, met geduld, selfbeheersing, vriendelikheid. En ek seën elke persoon, Vader, met Galasiërs 5 vers 22. In Jesus naam. In Jesus naam. Ek kom in die naam van Jesus en ek sny enige bindinge, enige vloeke, enige woordvloek, of witchcraft, of astrale projeksie, of white magic, of black magic, of voodoo, of vexes, of hekses, of spells, of caging, of enige nette, of wippe, of strikke, of gate, of demoniese altare, of demoniese bloedoffers, of demoniese kontrakte, of scrolls, of schemes, of planne, of aanklagte van die vyand, wat oor hierdie mense gespreek is. Ek sny dit af. Ek bind dit tot kragteloosheid in die naam van Jesus. Ek bind elke demoniese assignment en elke demoniese mag wat daarin attaches aan hulle lewens. Ek rebuke jou in die naam van Jesus. En ek stuur jou na die abyss toe. Nou, hierdie oomblik, in Jesus se naam. Ek kom spreek lewe. Ek profeteer lewe oor elke persoon hierso. Ek profeteer oor hulle die seëninge van Deuteronomium 28 en die vrug van die Gees van Galasiërs 5 vers 22. Ek profeteer oor hulle die beskerming van Psalm 91 en Psalm 23. Ek profeteer oor elke persoon hierso, Psalm 118 vers 17. Julle sal lewe en julle sal nie sterwe nie, en julle sal getuig van die werke van Jesus Christus. Want deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuienisse is Satan oorwin. En Jesus, ons kom voor die troon. Hy Openbaring 12 vers 11 sê, en tot die dood toe het ons lewe nie lief gehad nie. Jesus, want U het die dood oorwin. Ons eer U. Dankie vir alles wat U vir ons doen. U kyk nie na die uiterlike voorkoms nie, U kyk na die hart. Ons kom net in nederigheid voor U. Ons kom roep U aan met alles wat in ons is. Jesus, die naam verhewe bo enige naam in die hemele en op aarde en onder die aarde, sodat elke knie sal buig en elke tong sal getuig dat Jesus die Messias is, die Christus is. Ons kom kniel voor U. Ons kom roep dit uit. Ons verklaar dit dat Jesus, U is die Christus. Jesus, U is die Messias. Dankie Jesus, volgens U woord in Jesaja 59 vers 1, is U arm is nie te kort om te help nie. En U oor is nie te swaar om te luister nie. Ons kom gee net alles vir U vanoggend. Al hierdie dinge van die wêreld wat ons so seer maak. Ons gee dit vir U. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Amen.